Die Kaapse tak van die Land Cruiser Club van Suid-Afrika het die afgelope Saterdag sand in die oë geskop van die KwaZulu-Natal en Gauteng takke. 157 Land Cruisers van alle modelle, forme en toestande het in die Atlantis duine net buite Kaapstad saamgetrek. Dit is ongelooflik. Daar het 120 ouens oorspronklik gesê hulle kom en hierdie laaste week het die nommers nou opgegaan. Ons het verwag by vanoggend seker so 140 mense en ons eindig by 158, wat seker een of ander rekord moet wees. 'n Moderator van die klub, Johan Tyers Viljoen, sê dis meer as dubbel soveel as wat enige van die ander takke kon regkry. Albertus van Wyk het per helikopter die spektakel gaan afneem. Verduidelik vir my, wat het hier gebeur vandag? Hoe het dit aan die gang gekom? Dit is eintlik baie interessant. Een van die ouens van die Johannesburg ouens het op ons forum gevra wat die meeste cruisers wat ooit by 'n klub byeenkoms met mekaar was. En daar is toe nou nie regtig 'n antwoord daarop nie en toe besluit ons maar kom ons maak dit 'n challenge. En toe die KwaZulu-Natal manne het nou so ding gereël, ek dink hulle was by Kokstad ergens en hulle het ek dink dit was 43 karre by mekaar gehad. Die Johannesburg manne het toe gegaan Krugersdorp, Nature Reserve toe en hulle het ek dink dit was 77 by mekaar gekry. En toe besluit ons, al die ouens sê toe ons moet duine toe kom, en dis al van 'n landmerk in die Kaap, ou kry mooi foto's van Tafelberg hier. En toe het ons die ding opgesit, nou vir die ouens gesê wie kom. So daar's geen incentive nie. Julle sê net vir die ouens ons challenge nou Johannesburg en Durban en hulle kom. Dis dit, ja. En jy weet ons het klomp van die klublede, het hulle eie besighede, ouens wat borge gee vir pryse en T-hemde en goed. En dis ongelooflik, dis 'n ongelooflike groep mense. Die ouens kom uit na die party toe en almal bied net hulle hulp aan en jy weet, voor jy uit weet jy event met 160 karre by mekaar.